Goeiedag en welkom by Laerskool Brakpan Oos in sy virtuele prysuitdeling vir 2021. Sit terug en geniet dit saam met ons. Ons vra vir graad 6.1 en juffrou Sonet Lourens om na die verhoog te kom. Shailen Venter neem deel aan die verskeie provinsiale karate kampioenskappe. Sy is ook gekies as deel van die Songam Taekwondo Gauteng Lions S-span en verwerf ereklere vir buitemuurse aktiwiteite. DJ Lamskaffney, uitstekende skoolprestasie. Natalie Slabber, uitstekende skoolprestasie. Monserie van der Merwe, uitstekende skoolprestasie. Tyler Visser, uitstekende skoolprestasie. Kylen Vella, uitstekende skoolprestasie as ook wenner van 'n trofee en verwerf akademiese ereklere. Vraag van graad 6.2 en meneer Johan Lourens om naar die verhoog te kom. Kevin Loots, uitstekende skoolprestasie. Anisha Dibbena, uitstekende skoolprestasie. Roan Andrey, uitstekende skoolprestasie. Michelle Kree, uitstekende skoolprestasie. Tuanay Weemeyer, uitstekende skoolprestasie. Evangeline Greef, uitstekende skoolprestasie en verwerf akademiese ereklere. Christy Lee Foster, uitstekende skoolprestasie as wenner van 'n trofee en verwerf akademiese ereklere. Mia Pretorius, uitstekende skoolprestasie as wenner van 'n trofee en verwerf akademiese ereklere. Pieter Verjoen, uitstekende prestasie vir deelneme aan verskeie afdelings tydens inswedstryde, verwerf ereklere vir kultuur, uitstekende prestasie in redenaars intern, beste redenaar vir graad 6 as ook wenner van 'n trofee, uitstekende skoolprestasie as ook wenner van 'n trofee en verwerf akademiese ereklere. Ons vra vir graad 6.3 en juffrou Marlies Viljoen om na die verhoog te kom.
Kastein, uitstekende schoolprestatie. Kylie Mouton, uitstekende schoolprestatie. Kylie van der Walt, uitstekende schoolprestatie als verbinder van de trofee en verwerf academische erekleren. Tristan Harmse, uitstekende schoolprestatie als opwinder van de trofee en verwerf academische erekleren. Jolandi van Liebenhuizen, uitstekende schoolprestatie als opwinder van de trofee en verwerf academische erekleren. Nikita Steenkamp, uitstekende schoolprestatie als opwinder van de trofee en verwerf academische erekleren.